Ons hulp is in die naam van die Heere wat hemel en aarde gemaak het. Amen. Tot lof van die Heere kan ons saam sing uit Psalm 89, die eerste en die zesde vers. Kom ons bely nou ons geloof saam. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die leiding van die hel ondergaan. Hy het op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar naar die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en een ewige lewe. Broers en susters, kom ons spieel onszelf nou in die wet van die Heere, en besonder ook waar ons voor die Heere vanoggend verootmoedig in 'n tyd van beproeving en swaar kry, 'n tyd waar die Heere ook oor die aarde 'n pestsiekte gestuur het, en waar ons ook sy hand daarin moet sien om ons ook bewus te maak daarvan dat ons sondaars is, wat sy gebooie elke dag oortree. Kom ons luister na die wet van die Heere. God het al hierdie woorde aangekondig, ek is die Heere jou God, wat jou uit Egypte land, uit die slavehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek die Heere jou God is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Heere jou God nie uitelik gebruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig, 6 dae met jou arbeid en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen, jy of jou seun of jou dogter,
of jou dienstknecht, of jou dienstmaagd, of jou vee, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae die Heere die hemel en die aarde gemaakt, die see en alles wat daarin is, en op die 7e dag het hy gerus. Daarom het die Heere die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land, wat die Heere jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie. Jy mag geen vals getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Kom ons verootmoedig ons nou voor die Heere in ons gebed. Hemelse Vader, ewige en barmhartige God, ons erken en bely voor u goddelike majesteit, dat ons arme, elendige sondaars is. Ons is ontvang en gebore in alle boosheid en verdorwenheid, geneig tot alle kwaad, onnuttig tot enige goed. Ons bely dat ons met ons sondige lewe sonder ophou u heilige gebooie oortree waardeur ons u toren teen ons opwek en volgens u regverdige oordeel die ewige verdoemenis op ons laai. Ja Heer, ons bely ook in die lig van u woord dat dinge soos hierdie pestsiekte wat oor ons gekom het, daarin sien ons ook die hand, want dit is ook die gevolg van die sondeval en die sonde van die wereld, waar u ook daar buiten met ons spreek. Heer, en daarom bely ons voor u ons vol berou en smart, dat ons u vertoren, ons beskuldig en kla ons self aan vanwee al ons misdade en ons begeer dat u ons in genade en ons elende sal aansien. Ontferm u oor ons, o allergoedertierenste God en Vader, en vergeef toch al ons sonde terwille van die leiding van u Seun, Jesus Christus. Gee ook aan ons die genade van die Heilige Gees elke dag wat ons leer om ons ongerechtigheid te erken, om ons self so te mishaag, dat die sonde in ons gedood word, en ons weer in een nieuwe lewe opstaan, waarin ons waaragtige vrugte van heiligheid en gerechtigheid kan voortbring, wat u deur Jesus Christus welgevallig kan wees. Gee ons dat ons nou u heilige woord, volgens u goddelike wil, ook reg sal verstaan dat ons daaruit sal leer om ons vertroue op u alleen te stel en van alle skepsele af te trek. En laat ons ook deur die Gees wat in ons woon en werk die ou sondige mens met al sy bose begeertes van dag tot dag meer afsterf. En gee dat ons onsself sal opoffer tot 'n lewende dankoffer tot die eer van u naam en tot die stichting van ons naaste. Heere, gee dat ons allemaal saam eendragtig u sal dien, in heiligheid en gerechtigheid, al die dae van ons lewe. Amen. Kom ons lees nou saam uit Openbaring 3 vers 14 tot 22, dit is die 7de brief, die laaste brief aan die gemeentes in Klein-Asië, die laaste brief ook aan ons as gemeente. En skryf aan die engel van die gemeente van die Laodiseense, dit sê die Amen, die getrouwe en waaragtige getuie, die begin van die skepping van God. Ek ken jou werke, dat jy nie koud is nie en ook nie warm nie, was jy toch maar koud of warm.
Maar nou omdat jy lou is en die koud of warm nie, sal ek jou uit my mond spuug. Want jy sê, ek is ryk en het verryk geword en het aan niks gebrek nie, en jy weet nie dat het jy is wat elendig en beklaanswaardig en arm en blind en naak is nie. Ek raai jou aan om van my te koop goud wat deur vuur gelouter is, sodat jy kan ryk word. En wit klere dat jy jou kan aantrek. En die skande van jou naaktheid nie openbaar word nie, en salf om jou oë te salf, sodat jy kan sien. Almal wat ek lief het, bestraf en tuchtig ek. Wees dan ywerig en bekeer jou. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou en hy met my. Aan hom wat oorwin, sal ek gee om saam met my te sit op my troon, soos ek ook oorwin het en saam met my Vader op sy troon gaan sit het. Wie oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeente sê. Vers 14 tot 16, ons kernverse, skryf van die engel van die gemeente van die Laodicense. Dit sê die Amen, die getrouwe en beragtige getuie, die begin van die skepping van God. Ek ken jou werke, dat jy nie koud is en ook nie warm nie. Was jy toch maar koud of warm? Maar nou omdat jy lou is en nie koud of warm nie, sal ek jou uit my mond spuug. Broeders en susters, die inwoners van Laodicea was ontzettend rijk. Dit was die tuiste van miljonairs. Die handel en bankwese het floreer, prachtige duur wol en linnenstof is in die stad vervaardig. Op medische gebied was hulle ver ontwikkel en beroemde medische skool het hier ontstaan, en onder andere het hulle goeie geneesmiddel vir oogsiektes daar ontwikkel. Dit was een stad van weelde, pracht en vooruitgang. Dit was so'n ryk stad, dat toe dit in 60 na Christus deur 'n aardbewing verwoes is, die inwoners dit uit eie fondse herbou het, sonder hulp van buite. Maar die rykdom het 'n sekere mentaliteit by die inwoners geskep. Laodicea se burgers was self tevrede en self voldaan. Hulle materiële rijkdom en voorspoed het vir hulle alles beteken. Hulle het daarop gesteun en daarop vertrou. Hulle besittings het sentraal gestaan in hulle lewe. En nou die gemeente in Laodicea het dieselfde mentaliteit gehad. Die lidmate was ook tevrede, self voldaan. Hulle het gereken, hulle het alles wat hulle nodig het. In vers 17 hoor ons hoe hulle sê, ek is ryk en het verryk geword en het aan niks gebrek nie. En dan kom Christus en hy sê vir die selfvoldane gemeente, jy weet nie dat dit jy is wat elendig, beklaanswaardig, arm, blind, naak is nie. Hulle was nie koud soos heidene, wat nog nooit die evangelie gehoor het nie. Hulle was nie heeltemal onverskillig soos ongelowig is nie. Maar hulle was ook nie warm van enthousiasme en vol oorgawe nie. Hulle was nie ywerig in hulle diens aan God nie. Hulle godsdienstbeoefening het maar op 'n sleurgang gegaan. Hulle diens aan God was nie die belangrikste saak in hulle lewe nie. Hulle aardse besittings het hulle lou in hulle godsdienst gemaak. In hulle eie oë was hulle ryk en het alles gehad wat nodig was. In Christus se oë was hulle echter elendig en beklaanswaardig. Hulle was arm, blind en naak. Arm, omdat hulle geloof nie 'n warm, lewende geloof was nie. Daarom sou hulle sonder bekering die rykdom van Gods koninkryk misloop. Blind, geestelik blind, omdat hulle hulle teen aardse besit vaskyk en hulle nie die elende van hulle verlorenheid sien nie. Naak, omdat hulle gereken het, mooi klere is alles, terwyl hulle met hulle sonde voor God ontbloot staan. Hulle staan skuldig voor God weens hulle sonde, omdat hulle geloof nie eg was nie, en hulle dus nie deel gehad het aan Jesus Christus se verlossing nie. Daarom roep Christus hulle op om ware rykdom te soek.
Hulle moes nie alles met geld probeer koop nie. Hulle moes hulle bekeer van hulle louheid. En hulle moes Jesus Christus met die ware geloof dien. Hulle diens aan God moes die belangrikste plek in hulle lewe inneem. Hulle moes die gawes wat God in Jesus Christus gee, deur die geloof toeëien, aanvaar. Julle goud is klatergoud wat sal vergaan, dit sal nie ewig bestaan nie. Koop van my goud wat deur vuur gelouter is. Verkry deur die ware geloof wat die Heilige Gees gee, geestesskatte wat vir ewig is. Julle pragtige klere kan deur motte verteer word. Koop van my wit klere wat julle waarlik sal bedek, wit klere gewas in Christus se bloed wat julle sonde ewig bedek. Word deur 'n ware geloof wat die Gees in jou werk geregverdig voor God. Staan in die regte verhouding met God. Julle oogsalf kan fisiese blindheid genees. Koop van my salf om julle geestelike blindheid te genees, sodat die Heilige Gees julle uit julle sonde blindheid kan haal, sodat julle die ware lig en heil van geloofsoorgawe aan God kan sien. Die Here sê vir hulle, koop het alles van my, met ander woorde, aanvaar deur die Heilige Gees wat in jou werk, die gawes van God in die geloof. Bekeer julle deur die Gees van julle geloofslouheid, anders sal ek julle uit my mond uitspoeg. Om lou water uit die mond te spoeg was 'n uitdrukking wat hulle goed verstaan het, want nie ver van Laodicea nie was lou waterbronne en die inwoners het goed geweet dat as jy daardie water inkry, as jy dit drink, word jy naar siek. Nou sê Christus vir hulle, sal hulle weens hulle louheid uit sy mond spoeg as hulle hulle nie bekeer nie. En hy maak het baie duidelik dat die tyd vir bekering min is. In hierdie laaste brief kry ons die dringendste bekeringsoproep. In die ander briewe sê Christus, hy kom gou of hy kom onverwags. Maar aan Laodicea sê hy, hy staan alreeds by die deur. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. Christus is alreeds aan die kom met sy oordeel. Hy staan by die deur van die wêreld en hy klop alreeds aan. Hulle moet hulle bekeer, want die regter klop al aan die deur. En net die wat hulle bekeer van hierdie louheid, net die wat deur die Gees se werking warm is in hulle geloofslewe, net hulle wat deur die Gees Christus oorklop en hulle deur die Gees se werking bekeer, by hulle sal hy ingaan en hulle sal saam met hom feesmaal hou in ewigheid. Hulle sal vir ewig in gemeenskap met hom leef en saam met hom regeer. Die ander wat nie aggie op die klop nie, maar wat volhard in die sonde van geloofslouheid, hulle sal hy verwerp soos lou warm water wat uit die mond gespoeg word. Broeders en susters, die bekeringsoproep in hierdie brief is baie sterk. Want Christus kom na sy kerk omdat hy sy kerk lief het. Hy roep sy gemeentes tot bekering omrede sy liefde vir hulle. Hy gee geleentheid vir bekering voor hy finaal oordeel. Daarom, wie ore het, moet luister wat die Gees aan die gemeente sê. Want dit wat Christus in hierdie brief en die ander 6 briewe wat ons reeds behandel het, gesê het, dit sal alles gebeur, want hy wat die briewe gestuur het, is die Amen. Dis hoe hy homself hier openbaar, die getroue getuie. Hy self waarborg dat dit wat in die briewe staan, sal gebeur. Hy die Amen waarborg dat die inhoud van hierdie briewe waar en seker is. Die beloftes, die bemoedigings, maar ook die bedreigings sal waarlik en seker gebeur. Daarom het ons as gemeente ook weer vanoggend luister na wat die Gees vir ons as gemeente sê. Ons Here Jesus Christus kom ook met sy woord tot ons, omdat hy ons lief het. Hy sê ook aan ons, dat hy alreeds by die deur staan en klop. En hoe dringend kom die bekeringsroep nie ook tot ons vanoggend nie. Want broeder en suster, hierdie sonde van lou geloofslewens bedreig ons elkeen elke dag. Ervaar u nie dit ook soms in die geloofslewe nie?
Ons is so makkelijk self tevrede met een lou gebedslewe, een lou bestudering van die woord, een lou eredienst bywoning, niks koud, maar ook niks warm nie. Eindelijk maar so lou sleurgang godsdienst, waarmee ons dikwijls so self tevrede is, want ons doen dit daarom nog alles. En so lou is ons ook makkelijk in die beleving van ons geloof, die verlossing in Jezus Christus is mos ou nuus vir ons. Dit maak my nie meer opgewonde nie. Dit maak my nie meer vurig aan my geloof nie. Solank dinge net bietjie christelik gaan, is ek tevrede. En so lou gaan dit in baie lidmate van kerke se gemeentelewens vandag. Hulle loop maar saam met die gemeente, maar leef nie werklik mee nie. En ons allemaal is maar lou in ons meeleving met ons medebroeders en susters. Ons gee nie genoeg op mekaar ag nie, ons is te besig met ons eie dinge. Dan is daar natuurlik ook die louheid in ons om die woord aan heiden en afgedwaalde uit te dra, die louheid om ons kinders werkelijk as verbondskinders op te voed, huiskatkesasie, huisgodsdienst, nie koud en onverskillig in alles nie, maar ook warm, ook nie warm en enthousiasties nie. Broeder en sister, is ons nie dalk ook te selftevrede en selfvoldaan nie. Ons is nie koud dalk of heeltemal onverskillig nie, maar die vraag is, is ons warm gelowiges? Brand ons harte om ons koning Jesus Christus deur die Gees se werk met oorgawe te dien? Christus staan reeds by die deur en hy klop. As jy lou in die geloof is, gee dan ag op sy klopgeluid en bekeer jou. Ons tyd kom dalk gou dat ons voor hom moet verskyn. Gee rekenskap van die geloof, sodat jy nie dalk arm, blind en naak in sonde voor hom moet verskyn nie. Gee rekenskap van die warmte van die geloof, sodat jy nie dalk vind dat jy soos lou warm water uitgespoeg word nie. Koop van hom gelouterde goud en wit klere. Aanvaar in die geloof die gawes wat die Vader in Christus gee. Aanvaar dit met 'n warm geloof wat die Heilige Gees u gee, want Christus het sy Gees uitgestort op sy kerk. Die Gees wat in ons harte woon. Die Gees wat ons bring by Christus. Dat ons met 'n warm geloof die gawes van Christus, die soenverdienste van Christus, die weldade van Christus kan toeëien, sodat ons feestmaal saam met hom sal hou, en dat ons saam met hom as koning sal heers op sy troon vir ewig. Broers en susters, aan die einde van ons reeks, waarin ons in die afgelope week voor God verootmoedig het in die midde van die krisis, waarin ons as land en wereld is, en waar ons ook vandag in besonder Pinkster vier, die uitstorting van die Heilige Gees as gawe aan die kerk, die Heilige Gees wat ook die woord aan ons gegee het om ons by Christus te bring, dan sluit ons vanoggend af in hierdie reeks met die beruimde woorde uit hierdie skrifgedeelte, soos ons dit in skrifberuiming 15-8 vers 5 vind. Dit is die Gees se laaste roepstem. Wie 'n oor het, laat hom hoor. Amen. Kom ons dank nou saam. Here, ons dankie dat u die Gees aan ons gegee het. Die Gees wat ook die Bybelskrywers geïnspireer het. Die Gees wat getuig van Christus. Dat ons as kerk die Gees as gawe het. Dat ons dit vanoggend ook kan saam vier in Pinkster, u saam daarvoor kan dank. Maar Here, ons weet ook die Gees het nie van homself getuig nie, maar van Christus, en ons het in hierdie week uit elkeen van hierdie briewe die selfopenbaring van ons Here Jesus Christus ontvang, waar die Gees ons gebring het. En nou bid ons, Here, dat u die Gees so kragtig in ons sal werk, dat ons ore hê, geopende ore, wat sal hoor.
dat ons hier die roepstem van die Gees sal hoor, dat ons ons sal bekeer van al ons sonde. Ja, Here, dat ook hier die pes wat hier oor die wereld gebring het, ons tot inkeer sal bring. Dat ons kan weet, maar dit is ook ons sonde en ontrouheid, wat sulke dinge oor die wereld laat kom. Vergewe ons. Ook waar u naam ontheilig word dier ons, vergewe ons genadiglik. Here, ons bid dan dat u met ons sal wees. Ons dink aan hulle wat in die gemeente herstel van siektes en kwale, hulle wat in ouderdom is, eensaamheid, vooral in hierdie tyd van inperking, Here, waar geliefdes nie gesien kan word nie, vooral by ons bejaardes ook. Here, ons bid ook in besonder vir broeder Frans en suster Elsie en hulle dogter Elsevie en haar gesin, waar sy ook geopereer moet word om 'n kankergewas te laat verwyder. Here, ons dra hulle allemaal aan u op. Wees u ons genadig. U genade is vir ons altyd genoeg, maar u hou u hand in besonder oor elkeen in nood. En Here, waar behandeling is vir siekte en waar operasie moet plaasvind, gee u daar uitkoms, gee u daar genade, as dit u wil is, gee u op u tyd volkome herstel. Maar dra ons so dan, Here, nie omdat ons dit verdien nie, maar dat ons in dankbaarheid voor u kan lewe, omdat Christus dit vir ons verdien het, alles verdien het. Ja, Here, dat ons in die Gees u weldade sal toeëien, en uit die genade van ons Here Jesus Christus sal lewe. Ons bid vir die kerk, dat u die kerk sal bewaar oor die ganse wêreld, u uitverkore kinders veilig sal hou in hierdie dae teen alle aanslae van die bose. Ons bid vir die owerheid van die dag wat u oor ons gestel het vir wysheid. En ons bid, Here, vir uitkoms ook uit hierdie nood, dat ons weer as vrye kerk u kan dien, ook in erediens. Here, ons dankie vir die verligting wat daar ook gekom het ten opsigte van eredienste, maar ons weet dat dit ook onder met groot verantwoordelikheid gepaard moet gaan. Gee ook die kerkraad daartoe wysheid in hierdie dae as daar besluit moet word rondom die voortsetting ook van die erediens in tyd van pestsiekte en kwaad. Wees ons dan so genadig, vergeef ons oortredinge. Hoor ons om Christus wil en vervul ons deur die Gees. En in alles, Here, laat u ryk kom, u wil geskied, u naam geheilig word. Alles om Christus wil alleen. Amen. Kom ons sing nou ten slotte saam uit Skrifbereiding 12:3 vers 1 en vers 2.
Kom wat ons nou bid om die seën van die Here, mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met ons wees en bly. Amen.